Goeiedag en baie welkom by Samesyn in Kwarantyn. Ons beweeg nou in die paasfeesfase in waar ons die kruisdood van Jesus gedenk en wat ons ook bewus word van die prys wat hy betaal het deur aan die kruis vir ons sondes te sterf en ons daardeur vry te koop. Maar saam met hierdie kruis kom ook baie skande. En as ek dink, Jesus het nie geskroom om hierdie skande te dra nie. Hy het voluit met sy hele wese die prys vir ons betaal. Maar so het die mense wat die soldate, die volkse raadslede het hom gespot en gesê, maar as jy die Christus is, red jouself. Of as jy die koning van die Jode is, red jouself. Maar langs Jesus was daar twee misdadigers opgehang. En die misdadigers het elkeen op hulle manier self ook die Here mee kontak gemaak en gepraat. So ek wil met julle 'n deel lees, Lukas 23 van vers 39 af. En daar so staan, een van die misdadigers wat daar gehang het, het hom gelaster deur te sê, is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en ons ook. Maar die ander een het hom tereggewys en gesê, is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan toch dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerd gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan my, wanneer u in u koninkryk kom. En ek het besef, ons allemaal in hierdie lewe, niemand van ons is geregverdig op ons eie nie. Niemand van ons verdien om die ewige lewe te kan hê nie, want ons is vol sonde en ons is sondaars. En Jesus kom koop ons vry. En hierdie misdadiger wat vir Jesus opkom hier, vra een ding, en dis dat Jesus aan hom moet dink. En ek het net besef, in hierdie tye waarin ons leef, al wat ons nodig het, is dat Jesus aan ons moet dink. Want dan kom hy in vers 43 en Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En is dit nie wonderlik om te weet dat hierdie man se behoefte dat Jesus net aan hom moet dink, het 'n versekering kom gee, dat hy sal deel hê aan die ewige lewe. So mag jy vandag bemoedig wees, deur te weet, Jesus dink aan jou, maar hy dink nie net aan ons nie. Hy het ook die prys betaal en hy kom gee vir ons daardie versekering dat deur hom, deur ons geloof, ons kinders van God genoem kan word. Wees geseën.